Welkom terug. En hier is ons in die kombuis. Ja, op 'n ontbytprogram moet die mense kombuis inwerk. En Megan Smit is hier met die ideaal oggend. Dus vandag, en dit is 'n ontbyt. Dis 'n ontbyt. Daar is lemoensap op die tafel. Mense, jy moet net die tandeborsel voor die lemoensap vat nie. nou vertel vir my, dit lyk bietjie fancy. Ek is nie gewoond aan hierdie kleure en dis meer nie. Dit lyk effens volksvreemd vir my. Wat hierdie ding? Wat is dit? Gepocheerde eier. Oor die gepocheerde eier, dis dit. Want ek wou sê, ja, daar's die geelietjie. Ek het myself binne. Mesimsie. Hoor, sê vir my gepocheerde eier. As ek by 'n restaurant 'n eier vra en hulle sê, "It's a poached egg," dan sê ek vir hulle, "Would you like it? How do you like it, sir? Is it medium of so?" Is 'n gepocheerde eier nie maar standaard nie? Of kan jy Nee, hy is nie standaard nie. Jy kan hom kies. Dit is as hy nou gemaak is so. Dus wat ek nou vir ons kykers gaan wys, hoe om hom te maak. Ja, seker, kan jy kies hardsag of so? Ja, as hy nou sag is, is dit 2,5 tot 3,5 minute in die water. Dan natuurlik as hy nou bietjie medium, is dit so 4,5 minute en as hy nou hard moet wees, is droog. Dan los, dan vergeet jy van hom daarin. 4,5 minute is al klaar lank vir 'n eier in die water, né? Ook waar. Ook waar. Vertel vir my asseblief vir die kykers daar buite. 'n Klomp mense sukkel met die posering van 'n eier. Wat, hoe, wat, waar? Wat maak 'n mens? So basies, ons sit water binne in 'n pot op die stoof. Dan wat ons doen is ons vat asyn, omtrent so 'n eetlepel asyn. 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 Ons gooi dit. Ek kook nie eiers nie. Ek kan nie eens eierkoekies, so wat weet ek? Ons sit die asyn binne in die water wat doen die asyn? Dit help om die eier te stom. OK. So wat dit doen is dit hou die eier bymekaar. Goed. Dis ook so die suurigheid, dis soos my ma, sy's my altyd suur gewees, maar sy het die gesin bymekaar gehou. Ja. So. Goed. Dis mamma. wat maak mens? Vertel my. Ja, nou. So wat ons doen is wat ons studente by Steyns leer is ons vat 'n lepel en ons roer die water laat hy so klein van 'n Hy moet ja hy maak so 'n lekker tornadoetjie in die middel. Ja, 'n swirl. Ja, 'n swirl. Nou roer ons hom, maar wat ek jou gaan vra om te doen is jy gaan vir my die eier moet breek hier. Ek moet eier breek. Het jy backup eiers? Nee, dit was net een. Ek kan nie die eier geel. Jy kan nie onder die druk sit nie. Come on. Kom breek hom sommer daar. As hy? Yes. Te veel. Hoeveel doppe wil jy by hê? Nee, as hy kyk nou daar. Not just a pretty, well, not just a face. Nou ja. Assistent is vandag hier, ontpaar. Assistent, ja. Hy moet 'n vortex hê, is die woord wat ons soek, vortex. Tornado. Oh ja. So, nog, dis julle mense sê wat nie wetenskap verstaan nie. Hier is nou 'n sikloon asseblief. Nou, ons spoed nou. Hierdie eier gaan vinnig gaar word. En dan gaan ek. Maar dan gooi jy hom aan die binnekant dan hou die vortex om daar in die middel. My magtig. Kyk nou hoe mooi. Ja. Nou gaan ons vergeet van hom so 'n bietjie. Okay, goed, maar ons moet tyd. Maar ons het nie eintlik genoeg tyd hier nou vir hom klaar te maak. Wel, ek het klop vir jou ingemaak. Dit is waarvoor hierdie ene nou is. So, ons gaan dit nou gou-gou mooi maak. Ons het 'n lekker broodjie daar. Wat is daai? Dis 'n rogbroodjie. 'n Rogbroodjie met lekker kaassmeertjie bo-op. Dit is nie 'n bottertjie, dis 'n kaassmeertjie. Sommige kaassmeertjie. Wat is hierdie? Boerenkool en eie. En eie lekker gebraai. Dis gebraai. Mens, dit lyk al taal lekker. Nou, assistent. Is lekker sampioene. Mens moenie kwyl op TV nie. Wat moet ek nou doen? Jy dis jou, né? Hoe moet ek hom dresseer? Jy moet nou Wag, hierdie rooi is al by die einde. Met mense moet altyd rooi. Hierdie uitveertjies. Jy kan die bakkie draai om 'n bietjie makliker as hy. Kan 'n mens bakkies draai? Hy moet los wees. Dit moet elegant lyk. Ja, elegant. Ja. Soos 'n gemors sê ek basies dan. En dan die rooi? Ja, nou die rooi. Die rooi? Kan 'n mens, okay, so die suurigheid van die tamatie, daar sê Kyk nee nou. Kyk hoe mooi. Kyk nie die groot ontbyt en dan Wat sê jy? Mense eet mos maar eintlik met jou oë, nê? So kleur is krities, is baie belangrik. Ek gaan eier bo-op. Ek het hom reeds vir ons gaar gemaak. Kyk die eier. En nou gaan ons bietjie blare opsit want dit lyk mos nou natuurlik mooi. Dit lyk elegant. Ja. En mense moet nou deur mekaar krap met 'n mes en 'n vork, maar hy lyk elegant. Jy gaan nou vir ons bietjie sout en peper oorvoeter. Goed. Nou dis dit. So, die hele trekkie in hierdie ding is eintlik maar die eier. Die eier los jy vir 2,5 tot 3 minute hang af hoe sag of hoe hard jy die eier wil hê
En as jy hom nou natuurlik vir jou gaste moet warm maak of voorverhit, kook die ketel, sit dit in 'n beker water en daar is hy, dan is hy warm en dan kan jy hom so een vir een bedien. Jy kan ons mes vat en vir ons kykers wys hoe mooi sny jy die eier oop. Moet die eier breek? Jy kan ja. Nou maar ons breek die eier, die gat. As jy sê hierdie is nou ene wat die tyd nou weer sê gebeur die tyd vir die eiers? So 2.5 tot 3.5 minute. So daarin sou ek sê is 4 minute. So hy is 'n medium. Hy is omtrent so intussen. Ons kyk of jy reg geraai het. Ek sien hy beweeg, nê? Ja, hy is nog lewendig. Hy beweeg. Daar kom 'n geeligheidjie uit. Vragies, daar is 'n loperigheid daaraan, nê? En kyk jy ou kaasietjie bo-op in die tomatietjie en dis meer Man, dit lyk heerlik. Dis maak dit 'n man die goed wil eet. Baie dankie, Megan. Dit is my plesier. Dit was pragtig geweest. Ons het nou vir eerste keer in 'n lang tyd ontbyt aan mense verduidelik op 'n ontbytprogram. Hulle sal wonder daar's iets fout met ons dalk. Maar okay, goed, as daai eier klou nie vas aan die onderkant nie, nê? As hy bietjie doen, geen probleem, jy gebruik 'n lepel. Aangesien ons nou nie aangehou roer het nie, sal hy sak tot onder en hy sal bietjie vassit, maar jy gebruik jou lepel, jy hou aan roer. Jy sal sien, hy stol verskriklik vinnig. So, in restaurante maak hulle met water en hulle maak hom met? Stoom. Breek hom in 'n bakkie? Hulle breek hom in 'n bakkie met water onder en 'n bakkie deksel boop en hulle stoom hom. Hulle gebruik nie water met asyn nie. Asyn is baie belangrik, want dit moet stol. Moet stol. Baie dankie vir jou moeite. Ons sal hom so maak by die huis. Daar's nou ontbytjie met hulle lemoensappie. Baie dankie Megan vir jou moeite en mensfees. Dankie dat jy gele gekyk het. Gaan maak nou 'n ontbyt. Bederf jou geliefde as hy nog tuis is. Maak vir hom ietsie lekker. Dankie Megan. Dit is my plesier.